Goeiemôre al die graad 3 en baie welkom by ons eerste virtuele les. Ek is Juffrou van der Ros en ek gaan verantwoordelik wees om vir julle die huistaallessies aan te bied. Virtuele les, het Juffrou gesê? Dis 'n nuwe woord, nie? Dit is 'n sinoniem, 'n woord wat dieselfde beteken as aanlyn. Dit wil sê, al onze lesse van nou af voor en toe, terwyl ons nou by die huis is, gaan op die internet gedoen word. Opwindend, nie? Vir die volgende paar lesse gaan ons fokus op die tema gesonde eetgewoontes, op goeie eetgewoontes. Dis reg, dis verskillende voedselsoorte. Nou, kyk op die skyfie, en sê gou daar vir jou thuisopvoeder, noem daar jou 3 gunsteling voedselsoorte. Kan nie besluit die nie, en juffrou seker dat was sommer lekker goed ook op die lysie. Nou het jy geweet, dat elke voedselsoort wat jy nou daar in jou thuisopvoeder genoem het, aan 'n spesifieke voedselgroep behoort. Net soos elkeen van julle leerders, aan 'n spesifieke familiegroep behoort. So die tekst wat juffrou nou vir julle gaan lees, fokus vandag op die voedselgroepe. So luister aandagtig terwyl ek lees. Voedselgroepe. Alle kosse bestaan uit verskillende voedselgroepe en elke groep bevat verskillende voedingsstowwe wat jou liggaam benodig om gesond te bly en te groei. Die koolhidrate groep, brode, graankosse en stysel, dis die eerste groep of vlak. Dit sluit voedselsoorte in, soos aardappels, brood, rys, pasta en graanprodukte. Hierdie soort kosse gee vir jou energie om heel dag te werk en te speel. Die vrugte en groente groep, dit is die tweede groep of vlak. Jy moet elke dag genoeg daarvan eet. Jy moet net soveel groente as vrugte eet. Verskillende kleure vrugte en groente het verskillende voedingsstowwe en is vol vitamine. Die suiwelprodukte groep is die derde vlak. Dit bestaan uit melk, kaas, yoghurt, room en botter. Hierdie voedselsoorte bevat baie kalsium en maak ons bene en tande sterk. Die proteïene groep is vlak 4. Hierdie voedselsoorte bevat minerale en proteïene om ons te help groei. Dit is vlis, vleis, vis, pluimvee, bone en neute. Vet en suikergroep. Hierdie is lekker goed wat ons so lief is om te eet, maar waarvan ons glad nie te veel moet eet nie. Dit het min of geen voedingswaarde nie. Dit is echter onmoontlik om die regte hoeveelheid voedsel van al die voedselgroepe in een porsie te eet. Nou toe juffrou gelees het, het jy mooi geluister en gehoor ek lees van groepe en van vlakke. Nou kom ek verduidelik. Op die skyfie sien jy 'n voorbeeld van 'n voedselpiramide. Dit is 'n baie slim persoon wat hierdie piramide ontwerp het, om dit makkelijk te maak vir ons, om die voedselgroepe en hulle voedingswaarde beter te kan verstaan. Op die piramide is daar 5 voedselsoorte. Jy kan mooi tel van onderaf, koolhidrate, dan is daar vrugte en groente, derde van ons tel van onderaf, dan is daar die suiwelprodukte, dan is daar proteïene, en regboos die vette en suiker. So, op die eerste vlak heel onder, dit is koolhidrate, kan jy sien, graan, kosse, brode, stysel, pasta. Nou, hierdie vlak is die voedselsoorte met die meeste voedingswaarde. En hulle kan geneem word soveel as moontlik. Dit wys omtrent so 6 porsies.
Kan jylle sien wat is die tweede vlak? Dis reg, vrugte en groente. En daarvan kan jy genoeg eet, maar onthou ons het gelees, net soveel vrugte soos groente. Jy kan daar lees, jy kan ten 2 tot 4 porties per dag eet. Wat is die derde vlak? Kyk daar, room, botter, kaas, hoed ook belangrik, want daarvan kan een mens omtrent 3 porties dageliks eet. Wat is die volgende vlak of die volgende voedselgroep? Proteïne, eiers, vleis, vis, wat sien jy nog? Goed, nou die laaste vlak, die kleinste, dis die voedselgroep vette en suiker, wat die minste of geen voedingswaarde het die. Ek wonder, kan jy gou daar vir jou tutor noem, wat is van hierdie soorte voedsel, wat een mens so min mag as moontlik moet van eet? Die voedselpiramide sê matig? Dis reg, koek, chocolade, hamburgers, gebakte koekies, alles dit wat so baie vette en suiker het. Goed, ons is nou weer terug by ons teks. Kan jy oplet in paragraaf, daar het jy vrou paragraaf 1, daar het jy vrou 2 nuwe woordeskat geskryf in een rooi getik. Kan jy gou vir jou tutor die eerste een klap in lettergrepe? Mevrou Bonhoff, jy nog kan onthou, dit is mos voedselgroepe. Goed, wat is die tweede woordkie? Nou klap die woordkie ook asseblief vir my in lettergrepe. By die volgende paragraaf, by koolhidrate, daar is die woordkie voedselsoorte. Kan jy vir jou dit ook klap in lettergrepe asseblief? Goed. Dan by die paragraaf oor vette en suiker, daar is nog een woordeskat woordkie. Sê gauw goed daar by die huis, wat is die woord? En klap om in lettergrepe. Het jy om reg gekry? Voedingswaarde. En die laaste woordkie, portie. Ek wonder of jy kan uitvind hoeveel lettergrepe het die woordkie portie. Nou vir 'n bietjie thuiswerk. Kom ons lees die instruksie. Dit sê slaan 'n woordeboek na of jy kan Google om die betekenisse van die woorde te vind. Skryf die woorde en die betekenisse netjies in jou skryfboek neer. Kom ons lees gou-gou weer die woorde saam. Voedingswaarde, voedselsoorte, voedselpiramide, voedingsstowwe en porsie. Jy vroeg jy gou kansie, dan vraag jy gou weer vir jou tutor om net rofweg hierdie woordeskat gou-gou vir jou neer te skryf. Dan na ons les, dan moet jy ons nou weer netjies met 'n skerp potlood die instruksie uitvoer in jou skryfboek. Klaar geskryf? Nou ja, dit is die einde van ons les vir vandag. En onthou, juffrou se woorde, altyd jou beste in alles wat jy doen.